In hierdie week se episode van Petronel gesels kuier ek met Soetmelk uiteindelik. Ek sit hierso in die Kaap voor ek gaan regmaak vir ons vertoning vanaand op Plattekloof van Trip Triek wat bestaan uit my stiefkreer en Soetmelk en ek gebruik die geleentheid om 'n slag met hulle te gesels oor hulle musiek en hoe ons baie gekruis het. Nou Soetmelk is die klank van ons samenwerking uit ons speletjie van 10 jaar saam met die Bekelders waarop die jou al daai gebaseer is. Baie opgewonde om te sien hulle nuwe album, hulle eerste debuutalbum as Dio is op pad en natuurlik is daar baie getuig en gelag en dit is omtrente gekuier. En ek hoop julle geniet dit. So kom kuier saam Vrydag om 12 wanneer ek 'n bietjie van hierdie wonderlike mense wys. Your cash, bro. Your base is big.